waardes is. Eerbied vir God. Samehorigheid. Verdraagsaamheid. Standvastigheid. Saam bring ons Christus aan almal. Baie welkom bij vandaagse Pinkstersondag nagmaalsdienst. Dit is voor mij voorreg om na die einde van een goeie Pinksterweek samen met elkeen van ons te kuier, zelfs al is dit nou hier online, en dan ook een beetje later samen gaan brood breek en op zo'n manier die nagmaal te vier. Een paar afkondigings voordat ons verder gaan met die liturgie. Dan gaan die vanavond Zoom aandkerk eredienst wees nie. Ons moedig jong mensen aan om vanochtend tijd te spenderen samen met hulle ouders en gezinnen en ook dan so samen die nagmaal te gebruiken. En daarom het ons gevoel dat het sal goed wees om vir hulle af te gee vanavond. Morgen aand is daar een belangrijke kerkraadsvergadering, maandag 1 juni. Dit is voor alle belangrijke kerkraadsvergadering in die licht van president Cyril Ramaphosa se aankondigings vroeger hierdie week, rakende godsdienstige bijeenkomsten. En dit het wezenlijke implicaties voor ons als gemeente en moedig ons aan om onszelf te herpositioneren in hierdie volgende fase van grendeltijd. Maar ons gaan baie wijsheid daarvoor nodig hê. So ons vraag julle voorbidding, ons vraag dat julle aan ons sal dink in hierdie tijd om regtig te kan luister, wat is die Here se wil vir ons in hierdie tijd en wat betekent dit om een verantwoordelijke gemeente te wees, gegeven die groot risico wat hierdie virus voor ons gemeenskap inhou. Ek wil ons aandacht ook vestig op die personen in ons gemeente wat speciale voorbidding in hierdie tijd benodig. Ons denk aan om Piet Grobler, wat een suksesvolle operatie gehad het hierdie week, en ons is saam met hom en Tannie Pietro baie dankbaar daarvoor. Ons denk aan Mariska Marits, wie sy pa oorlede is, en ons harte en gebede is by haar en hulle gesin. Ons denk aan Alida Vlok, wat in vergelegen opgeneem is. Ons denk aan Frida Swart, wie sy ma oorlede is, en ons harte en ons gebede gaan dan ook uit na haar en haar familie. En dan in die besonder denk ons aan Senset Rest Hyven, wat op hierdie stadium een geweldige impact beleef rakende die infecties van COVID-19 binnen in die huis. En ons as een gemeenskap is bezorg oor die inwoners en oor die personeel en ons as een gemeente draal in die gebed op en ons vraag dat julle dan dit ook so sal doen in die weke wat kom. Dit is voor mij voorreg om dan vir elkeen van ons hier welkom te heet. En mijn gebed is dat jij een goede ervaring zal hebben van Godse teenwoordigheid daar waar je is. Dat Christus voor jou die tekst zal opbreken en dat je iets van die Heilige Geest, troos, maar ook van zijn kracht zal beleven op hierdie baie besonderse zondagochtend. Genade en vrede vir julle, van hom wat is, wat was en wat kom. En van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste een wat uit die doodheid opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Uit liefde vir ons, het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos, en ons sy koninkryk gemaak, priesters vir God, sy Vader. Aan hom behoor die heerlijkheid en die kracht tot in alle eeuwigheid. Amen. Dit is hoe Johannes van Patmos sy gemeentes groet. En in die groet is daar verstaan van Jesus opgesluit. En in die week wat voorbij is, het ons een paar keer mekaar herinner oor hoe Johannes denk oor wie Jesus is en wat het vir die ganse skepping beteken. Een van die gespreksgenote wat ons daarmee gehelp het, is die icoon Christus Pantokrator. Hierdie icoon het ek gekoop op een reis in Israel
in die stad Jerusalem. En ik het specifiek gesoek voor die Christus Pantocrator icoon. Dit is een beeld van Jesus wat mij nog altijd baie na in die hart geleid. Wat het ek vir die heel eerste keer daarmee te doen gekry het. Jare gelede, in my heel eerste gemeente, ik was nog een student geweest bij die faculteit theologie bij Stellenbosch, en op daardie stadium het ek die geleentheid gekry om als een student te begin werk in een gemeente in die Durbanville Stellenberg omgeving. Terwijl ik daar was, het goede vriend en toe collega bij mij aangesluit, Nico Simpson, een besonderse kunstenaar ook in die kerk, goede theoloog, en Nico het toe begin as deel van sy beoefening van sy kunst, het hy begin om ikone te skryf. Nou, ek weet nie of jy dit weet nie, maar mens skilder nie ikone nie, jy skryf ikone, en jy kyk nie na ikone nie, jy lees een ikoon. Ons sal bijvoorbeeld as ons stil raak en weet, die Christus Pantocrator lees, dan breek dit vir jou een klomp prente en ideeën en inzichten oor Jesus uit. En Nico het te begin om Christus Pantocrator ikone te skryf. Soos hier die een aan my linkerkant. Dit was van die heel eerstes wat hy gemaakt het en een geskenk vir my gewees. En hier die ikoon is Jesus' oë toe. En het is interessant, want in die andere Christus Pantocrator ikoon is Jesus' oë oop. Maar hier is Jesus' oë toe. Altijd gewonder is Jesus moeg, slaap hy of bid hy. En so kom hier die ikoon en roep beelde van Jesus op, wat my help om na te denken, nie net oor Jesus nie, maar ook oor myself. Ek is ook dikwels moeg. Ek sukkel soms om te slaap. En ek wonder of dit ook waar was vir Jesus. Ons lees dat Jesus het gereeld stilte gaan soek. Is dit wat Jesus hier doen? Is hy besig om te bid? En so kom hier die ikoon, en die ikoon vra vir my vrou oor my gezondheid, oor my behoefte om te slaap en te rus, maar ook moeilike vraag oor my gebedslewe en nooi my uit om in die voetspore van Jesus te begin bid, om soos Jesus die stil oomblikke te soek, zodat God met my kan praat en sy wil aan my kan openbaar. Een van die ander ikone wat my vriend Nico geskryf het, is een kleiner Christus Pantocrator ikoon, en die ikoon is amper misvorm. Jesus' gezicht is baie verwrongen en skeef getrek. Nou wat interessant is van die Christus Pantocrator ikoon, jy sien het vooral in die bekende een wat in die Hagia Sophia sigtbaar is in Istanbul, maar ook in baie van die ander Christus Pantocrator ikone wat al deur die geschiedenis geskryf is, is dat het dikwels in Jesus' gezicht twee kante van sy gezicht uitbeeld. As jy van nabij kyk, sal jy sien, daar is een mooier kant, en dan is daar dikwels ook een meer verwronge, lelike kant. Nou, een oefening wat ek dikwels met mense doen, wanneer ons die Christus Pantocrator ikoon bestudeer, is om een skets voor te hou, of een foto voor te hou, van waar kunstenaar gegaan het, en hier die twee kante van die Pantocrator gezicht, uit mekaar gehaal het en twee volledige gezichten van die spieelbeelde gemaakt het. En dan om vir mense te vragen, maar wat er Jesus spreek op die oomblik tot jou? En het blijft altijd voor mij een verrassing om te zien hoe gelijk die groepen verdeel is oor wat er Jesus hulle na aan die hart lê. Soms is vrijdag voor ons een dag waarin ons makkelijker vasthou as zondag. En andere keren kom breek zondag voor ons een stuk nieuwe leven en energie op wat ons baie nodig in ons leven het. Ek wil vir 'n oomblik weer terugkom by die openbaringe boek en dan daarmee wil ek dan hierdie Pinkster zondag afsluit. Die boek eindig met hierdie hoogtepunt van die nieuwe hemel en die nieuwe aarde
wat gaan kom. Ons lees in Openbaring 21, skryf Johannes van Patmos. Toe het ek 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien. Die eerste hemel en die eerste aarde het verdwyn en die see het nie meer bestaan nie. En ek het die heilige stad, die nuwe Jerusalem van God uit die hemel sien afkom. Die stad was gereed soos 'n bruid wat vir haar man versier is. Toe het ek 'n harde stem van die troon af hoor sê, kyk, die woonplek van God is nou by sy mense. En hy sal by hulle bly. Hulle sal sy volke wees. En God self sal by hulle wees as hulle God. Hy sal al die trane van hulle oë afdroog. Die dood sal daar nie meer wees nie. Ook leed, smart en pyn sal daar nie meer wees nie. Die dinge van vroeër het verby gegaan. En daarna sê hy, skryf hier die woorde op, want hulle is betroubaar en waar. Kyk, ek maak alles nuut. Dit het klaar gebeur. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Elkeen wat dors het, sal ek te drinke gee uit die fontein met die water van die lewe verniet. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal dit alles kry. En ek sal sy God wees, en hy sal my seun wees. My gebed vir elkeen van ons op hierdie Pinkster Sondag, is dat die Heilige Gees hierdie besonderse beloftes aan die einde van Openbaring vir ons sal oopbreek en vatplek aan ons harte sal gee. Dit bevestig wie ons is. Ons behoort aan God. Ons is Godsin, omdat Christus Pantokrator oor alles en oor almal heers. Godse droom vir die wêreld is op pad. God kom woon onder ons, tussen ons, hier by ons. Daar waar hy is, daar is God. God is in daardie mooi, helder oomblikke in jou lewe. Die kante van jou story waarop jy geweldig trots is. Maar God is ook in die lelike kante van jou story. Die brose, weerlose, stikkende dele. God is daar in sy liefdevolle, genadige teenwoordigheid. Ook daar kom sê God vir jou, jy is myne. God is in jou begin en God is in jou einde. God is by jou. Amen. Vir ons nagmaal liturgie bring ek ons hier in hierdie baie belangrike ruimte van ons kerkse uitlewing van ons roeping. Dis die koskas hierdie. En onder leiding van Tannie Petru, my kollega Leon, Lillaby en die res van die barmhartigheidsbediening en 'n klomp ander mense, is hierdie die hartklop van 'n belangrike verhouding wat ons gemeente het met ons breë gemeenskap. Ons gemeente het die tradisie dat rondom nagmaal Sondag nooi ons lidmate aan om 'n draai te gaan maak in hulle koskaste, om met 'n baie spesifieke doelbewustheid na die winkels in ons area te gaan en te gaan koop wat ons nodig het in die koskas om 'n verskil te kan maak in ons omgewing. En hierdie afgelope tyd wat nou verby is, met die geweldige ekonomiese impak van die streng maatreëls om COVID-19 te bekamp, het hierdie bediening vir ons weer opnuut kom bewys hoe belangrik so iets in die gemeente is. So ek wil sommer net namens die span en namens die kerkraad net weer eens baie dankie sê vir elkeen wat in die afgelope tyd 'n bydrae gelewer het. Het sy dit 'n sak inkopies is wat jy gebring het hiernatoe of 'n finansiële bydrae. Oor die klompie weke wat vir ons wag, glo ons gaan hierdie bediening vir ons al hoe meer belangrik raak. So ons wil jou vra om nie van die koskas te vergeet nie. En jy het nie nodig om te wag vir die volgende Nagmaal Sondag, as jy 'n behoefte het om 'n bydrae te lewer nie. Jy is baie welkom om vir Tannie Petro te kontak of 'n boodskap deur te stuur na Ronel by die kantoor en te vra, hoorie,
Ek wil graag een bydra maak by die koskas, help my om dit te doen. Op die oomblik is ons koskas lekker vol, maar ons weet dat die nood in die gemeenskap is geweldig groot en daarvoor gaan ons jou hulp nodig hê. In ons huis is konfyt en grondboontjie botter toebroodjie 'n dagelikse ritueel. Rondom kerktyd is dit die tyd wat ons 10:00 in die oggende dikwels so 'n broodjie maak vir ons kinders. Ek het gedink dat ons dalk vandag vir ons nagmaalsbrood dit sou kon doen. Dit kan wees dat die manier hoe ons nagmaal vier, dat het so klinies en verwyderd is van ons alledaagse lewe, dat ons vergeet dat ons werk met die alledaagse simboliek van brood. Dis in Jesus se eerste gebed wat hy vir sy vriende geleer het, waar ons vir God vra om vir ons daaglikse brood te gee. En so nooi ons die Here in ons gewone ruimtes. En daar in die ruimtes wat vir ons so kosbaar en belangrik is. Maar 'n appelkoeskonfyt en grondboontjie botter toebroodjie is dikwels ook wat ons maak, nie net vir ons kinders se kosblikke nie, maar is dikwels ook wat ons vinnig aan mekaar slaan as die voordeurklokkie lui en 'n honger mens staan buite op soek na iets om te eet. Dis dikwels ook wat ons maak as ons iemand het wat in ons tuin werk en ons besef dat die persoon is al 'n tydjie aan die gang en is heel moontlik honger. Dis so 'n alledaagse eenvoudige broodjie wat gegee word vir ons geliefdes, maar ook vir die vreemdelinge wat aan ons deure kom klop op soek na iets om te eet. Nou Antjie Krog skryf 'n besonderse gedig hieroor en ek wil dit vir ons lees nie as 'n nagmaalsformulier nie, maar dalk net as 'n manier hoe vir ons om ons gedagtes oop te kry oor wat die oproep van nagmaal vir ons is en hoe dit sou wees as die volgende keer wat iemand vir jou sê ek is honger, of dit nie jou kind is wat sê papa ek is honger en of dit 'n vreemdeling by jou deur is wat vra vir kos, dat jy dan sal ontdek dat jy is eintlik besig om iets van die liggaam van Christus aan te gee vir iemand anders. En dit is die raakplek van die nagmaal in ons lewe. Dit is nie net 'n feesmaal wat ons gedagtes en ons harte na die hemel toe rig nie. Maar is ook 'n baie eenvoudige daad wat die hemelse aandag vestig op die hier en die nou. So ek gaan vir ons Antjie se gedig lees en daarna gaan ek vir ons die tekens instel. Om 'n mens kos te gee. Die toebroodjie en tee in my hande is die asemmaking van die wêreld. Elkeen wat by my voordeur kom kos vra, ontvree my tot toetrede. As die mes noukeurig botter tot in die broodkorsie sprei, het die driehoeksbroodjie my reeds onteng. 'n Liggaam knie tussen honger en afgrond. 'n Geëte wêreld is 'n liefgehede wêreld. Botter is die naderbare wese van brood. Brood rig om tot skywe roomglippende avokado. Tomaties sing onder die knars van sout en peper. Lyntjies krakerige spinasie, 'n krakeling roket, priemsels lemoenskil, 'n druppel balsamiek en die ware diep bariton van kaas. Hoor hoe galm die onverslytbare sentrum van brood. Aan mekaar voorgestel word die broodjie 'n psalter. Om kos met geluid te begelei is 'n morele daad. Die toebroodjie vulsel wat nou sigsag in 'n bakkant stort, die beker rooi tee en boegoe. Dit alles boekstaaf 'n breedgeurende verwante bywoord. Welbehaag. Die naaldstring tussen jou en my en die wêreld is die toebroodjie. Brood en botter
gee lig, gaan af. Botter openbaar die rossige brood, tomatie, die helder amende ei, op die sypaakie eet jy. Uit honger te smag jy dalk drank, maar ergens ook oorval die regeer van diep gehechte aarde, opstanding, begin bij die brood en die botter, en die man en die dier, sy medewereldse mond. Op die vooraand van Christus' kruisiging, het Christus brood gebreek, en het aan sy vrienden gegee, en gesê, dit is mijn lichaam. Eet dit, denk daar aan en glo, dat Christus' lichaam voor jou gebreek is, tot die volkome versoening van al je sondes. Die beker van danksegging herinner ons dat Godse genade voor ons nooit ophou nie. Christus' bloed het gevloei, bring ons in beweging en roep ons op tot vrijheid. Neem die beker voor jou, drink wat daarin is en glo dat Christus jou diep liefhet. Kom eens bid saam. Here, in hierdie ruimte wat ons herinner aan mense se honger na brood en koffie en meel en rys en pap en noedels en iets soets. Here, kom ons en ons rig ons harte en ons gebede na U. Jere, ons word ook opnieuw te herinner aan een dieper honger en een dieper dors wat daar bij elkeen van ons is. Laai ons, Jere, in die tijd wat kom, om met oop harte en ook met oop hande te leef na een hongerwereld. Amen. Die Jere seën jou daar waar jy is. Die Heere beweeg in en deur jou om ook so 'n seën vir die wêreld te wees. Amen.